Goeiemôre, maatjies. Ons is lekker hier by die kamp. Dis hoekom ons so lekker aangetrek is by die Wes-Kaapse kamp. Is dit lekker, Zander? Ooh, ons eet koek en ons speel en ons luister en ons is sommer net al die gemeentemense saam. Maar nou is dit eers 'n bietjie kindertyd, nê? Nee. En ons lees uit daai moeilike boek Numeri hoofstuk 8 van die opsteek van die lampe. Nou wat se lampe is dit? Dis die lamp binne in die tabernakel. Onthou julle, laasweek het ons gesels aan die priesters, wat moes hulle doen? Hulle moes die volk seën en sê Jahwe sal sy aangesig oor hulle laat skyn soos 'n lig, né? Maar hulle moes dit nie net sê nie, hulle moes dit ook doen. So hulle het hierdie lamp staander, gooi saam met my die olietjies in, gooi, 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 gooi. Gooi die olietjies in, gooi, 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 gooi. Nog 'n bietjie, nog 'n bietjie, nog 'n bietjie en dan steek ons. O nee, hulle het nie vuurhoutjies gehad nie. Ek dink hulle het 'n fakkel gehad. Dan steek hulle hom aan, steek aan. En Vader Jahwe sê vir Aaron, daai lampe mag nooit uitgaan nie. Julle moenie daar kom en dan sy dood nie. Jy moet altyd olietjies ingooi, want dit skyn soos wat Vader Jahwe altyd oor ons skyn. Maats, julle kan onthou ons sê die sonde maak die wêreld 'n donker plek, né, Catherine? En wie het gekom as die lig? Yeshua, sê bietjie Yeshua. Yeshua is die lig en hy skyn en Vader Jahwe wil hê die volk moet sien. Soos daai lampstaander skyn, so skyn Yeshua. En wat gebeur in jou kamer as dit donker is en jy sit die lig aan? Dit word lig. Dit word lig. Die duisternis is weg. En so is dit met Vader Jahwe in ons lewe as hy skyn, hoef ons nie bang te wees nie, ons hoef nie bekommerd te wees nie. Hy skyn. Maats, maar nog onthou nou in die tabernakel het die priesters werkies gehad en een van die baie belangrike werkies was die lampstaander moet altyd aan wees. Hy moet altyd olietjies hê, want hy het nie met elektrisiteit gewerk nie, hy het met olie gewerk. So hulle moet betyds olietjies daar sit en hy moet brand en so kan die volk sien, ooh, soos daai lamp skyn so op die toonbrode, so skyn Jahwe oor ons. En nou, as ons Jahwe se kinders is, wat doen ons? Ons skyn ook. Ons sing mos 'n liedjie, laat ons skyn vir Jahwe met 'n helder glans, wys 'n bietjie skitter soos die sterre aan die hemeltrans. In 'n donker wêreld skyn dan skyn jy in jou klein hoekie en ek in myne. Ons kan net skyn as Jahwe in ons hartjies bly. En dit beteken nie ons skyn soos 'n vuurvliegie nie. Ons dra die vrugte van die Gees soos liefde, blydskap, vriendelikheid, skottelgoed was, papa help, mooi praat met Boeta, al maak hy jou kwaad. Dis hoe ons skyn vir Jahwe altyd. Mag ons lampies doodgaan? Mag ons dit onder 'n emmer sit en wegsteek? Jy moet hom skyn. Jou lig is daar by die dak waar jy oral kan skyn. En dit was so ook in die tabernakel. Die lampstaander moes skyn soos Joshua altyd. Maats, en daarom dank ons Vader Jahwe dat ons sy kinders, kinders van die lig genoem kan word. Kom ons maak ons oogies toe. Dankie, Vader Jahwe, dat ons so baie kan leer in u woord, in ons Bybels, in die tabernakel, die priesters se werkies. Help ons ook om ons werkies altyd te doen en die belangrikste werkie om vir u te skyn. In Yeshua. Amen. Maats, totsiens, tot volgende week. Sien julle weer. Tata.